Liefie, die woord is oopgemaak. Halleluja. Ek en jy is by mekaar. Ons is ingeskakel by Koninkryk Heerskappy, saam met Frik en Amelia. Jy's ingeskakel en dit is 'n awesome tyd, belangrik. Die Gees van God is met ons. Yes. Goeiemôre aan elkeen. As die Gees van God nie by ons is nie, te vergeefs probeer ons hierdie goeters hanteer. Ja, dit is so. Mense, ons praat met julle oor die 12 hekke en dis belangrik om vandag te praat oor 'n belangrike hek. En ek wil hier met die hek gaan soek. In Genesis hoofstuk 29 en 30 gaan soek die hek Manasse. Want dis die volgende hek wat ons gaan hanteer. Nou het ek vir jou goed, ek gaan jou help. Die hek Manasse, of die een van die seuns van Jakob, sy naam is nie Manasse nie, maar dit was Josef se seun gewees. So, ons moet eintlik die volgende hek hanteer. En dit is die hek van Dan. Maar Dan, in die boek Openbaring, word uitgelaat. En ek wonder of die mense weet hoekom Dan uitgelaat is. Dis hoekom ons die hek van Manasse gaan hanteer en nie die hek van Dan nie. Nou, ek wil gou vir jou lees in die woord van God in die boek van Genesis, hoofstuk 30 vers 6. Hoor gou hierso. Hy sê, toe sê Rachel, God het aan my reg verskaf en aan my verhoor en aan my seun gegee. Daarom het sy hom Dan genoem. Weer 'n seun by haar slawe. Maar Dan word uitgeskryf uit die Bybel uit. Dan word in die boek Openbaring word uitgeskryf. Nou wonder ek of jy weet hoekom. En hierdie is baie belangrik. Dit is baie belangrik. Ons moet terugkom na die weë van God toe. Ons kan nie betrokke raak, liefie, ek wil my onmiddellik in die rede val. Onthou jy toe Josua in die beloofde land inkom, toe sê Jahwe vir hom, Josua, moenie gewoond raak aan die gebruike van die heidense nasies nie. Moenie daaraan gewoond raak nie. En hulle het toe, later van tyd, en veral in die tydperk van Salomo, toe Salomo hierdie klomp vrouens gehad het, hemel ouens, daai man het vrouens gehad, en dit het hom verwoes. En wat toe gebeur het, is dat een van die seuns van Salomo se naam was Jerobeam gewees. En Jerobeam het gedoen waarmee Salomo geëindig het. En die hele boek Konings en Kronieke waarsku ons, moenie betrokke raak met die weë van Jerobeam. Die weë van Jerobeam, dis eintlik dit sal jy nog vir ons bring, net. Ek gaan die weë van Jerobeam met julle ek gaan dit met julle definitief behandel. Nou die weë van Jerobeam, nou hoor gou wat gebeur hierso. Josef se seun. En Josef het die eerstgeborene Manasse genoem, want hy het gesê, God het my met al my moeite laat vergeet en ook die hele huis van my vader. So wat het eintlik beteken, God het my droewigheid, my hartseer, het hy vervang met oorwinning. En dis hoekom die poort Manasse beteken eintlik die poort van herstel. Dis onmiddellik my gebed vir elke persoon wat nou ingeskakel is, dat jy sal vergeet van jou worsteling, jou probleme, jou nagmerries, jou mislukkings, jou teleurstellings, en dat jy sal weet dat God gaan jou poorte herstel, soos wat hy dan een kant geskuif het, en hy het Manasse laat geboorte gee, en Manasse het hom laat vergeet wat gebeur het in die verlede. Ja, want Manasse kom van Josef af, en Josef is totaal en al herstel op die ou einde met sy pa en met sy broers. En so wil Vader elkeen van ons herstel in ons weë met hom. So ons kan nie betrokke wees met afgoderry, met die weë van Jerobeam nie, waarteen Vader ons so baie waarsku in sy woord. Die rede dat Dan uitgeskryf was, as gevolg van die volgende. Hoor wat doen Jerobeam, die seun van Salomo, generasie. Hoor wat gebeur hier. Generasie. Daarom het die konings raad gehou en 2 goue kalwers gemaak, en aan hulle gesê, julle het lank genoeg opgegaan na Jerusalem, hier is, o Israel, julle gode, wat julle uit Egipte land laat optrek het. Hoor nou baie mooi. Vers 29, ek is by 1 Konings hoofstuk 12 vers 29. En die een kalf het hulle by Bet-El opgerig, en die ander kalf het hulle by Dan opgerig. So wanneer jy die woord van God verder gaan lees, gaan jy agterkom dat Dan was 'n gruwel in God se oë, en hy's uitgeskuif, en Manasse het in die boek Openbaring sy plek ingeneem by die 12 poorte in die boek Openbaring 21 vanaf vers 12, het Manasse daai poort ingeneem, en Dan is uitgeskryf. Ja, want dit is as gevolg van die afgoderry. En baie keer, wanneer ons in die vlees wandel, is dit eintlik deel van afgoderry, want hoeveel keer spandeer ons meer tyd op social media, voor die televisie, as wat ons spandeer met Vader se woord. En dit is deel van afgoderry, en ons moet wegkom daarvan. Ons moet ons tyd spandeer aan Vader, want dis tog waar ons ewigheid gaan spandeer, is in die hemel en nie hier op aarde nie. Mense, so die
die hek van Manasse, ons moet die hekke toemaak en daai hekke moet toegemaak word. God wil my en jou restoreer. En hy kan ons net restoreer deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. So ek en jy moet 'n keuse maak. Ek maak vandag die hekke toe van aggressie. Ek maak die hekke toe van vleeslike begeertes. Ek maak daai hekke toe van 'n slaafmentaliteit. Ek maak daai hekke vandag toe. Want dis die hekke wat herstel moet word in vandag se lewe. En in vandag se lewe moet ons gerestoreer word deur Yeshua HaMashiach, deur die bloed van die lam. Dis hoekom hy die prys betaal het. Hy sê in Johannes 10:10 sê hy, en die duiwel het gekom om te steel en te slag en te verwoes. Maar ek het gekom sodat julle 'n lewe kan hê van oorwinning. En dis die hek van Manasse. So daai hekke moet ons toemaak van aggressie en slaafmentaliteit en mislukkings en teleurstellings. Ons moet daai hekke gaan toemaak vandag, sodat God ons kan restoreer. Kan ons met die poorte nou oopmaak, en die poorte, as jy nou dink aan Josef, hy het soveel genade gehad op sy broer, soveel genade gehad op sy pa. Hoeveel genade het jy op jou medemens? Hoeveel genade het jy op jou man, op jou vrou, op jou kinders? En dit is deel van die poort om oop te maak, om genade te hê op jou medemens. Almal van ons was deur ons families seer gemaak. Elkeen van ons, deur ons broers, ons susters, daar's families en kinders wat met ouers nie praat nie, daar's ouers wat met kinders nie wil praat nie, en vice versa, en daar's families en broers en susters wat met mekaar nie wil praat nie, omdat hulle seer gekry het, en daai hekke moet vandag toegemaak word, want dit gee die vyand 'n wettige reg. So ons met die poorte oopmaak van sagmoedigheid, van genade, van vryspraak en vergewe. En ons moet, as ons daai hekke kan, of daai poorte kan oopmaak, sal die guns van God in my lewe invloei, soos wat dit ingevloei het op Josef, en uiteindelik Manasse. Nou Manasse was nou nie hierdie ouetjie wat nou heeltemal mooi gewandel het in die weë van die Here. Hy het ook maar droog gemaak, maar hy is in die boek Openbaring ingeskryf, vir die rede daarvoor is, hy het repent, en hy het skoon gekom, en God het hom herstel. En dis belangrik, nee. Dit is belangrik. Die herstel van God is baie belangrik in my en jou lewe. Mense, kom ons maak die hekke toe. Ons bid vir Vader, dat Vader die hekke sal toemaak. Van dan. Want dan is die uitvloeisel van die wee van Jerobeam. En dan, ek gaan dit vir in Engels sê, was compromising worship. En hy is compromising worship, waar hy die vasgestelde tye van Yahweh, het hy gaan verander. Hy het die aanbiddingsplek gaan verander. Hy was bang geweest dat die mense sou nie van hom gehou het nie. En mense, dis dan. En wanneer jy bang is dat iemand nie van jou hou nie, dan sit jy met 'n gees van verwerping, dan kan jy persoonlike grense oorskry. En persoonlike grense wat jy oorskry, benadeel jou lewe. En daai hekke moet toegemaak word. So wat ons dan doen is, ons maak die hekke toe, en ek het dit vir jou neergeskryf, ons maak die hekke toe van aggressie, ons wandel in die vlees, Galasiërs 5 vers 19, ons wandel in vleeslike begeertes, ons moet begin wandel in die gees, want daardeur kan ons God behaag, ons het nagmerries, ons het mislukkings, ons bly in 'n slaafmentaliteit, en dis die probleem, my lewe is 'n jou. Dan dien ek God met gees en in waarheid, en dan val ek terug. Dan is ek weer hoog, en dan is ek weer laag. En daai tendens in my lewe, daai hekke moet toegemaak word. En dis die hekke van Dan. En die hekke van Manasse moet oopgemaak word, daai poorte, sodat die guns van God in my lewe kan invloei. Mense, dis wat God my en jou wil hê op hierdie tyd, in die oomblik van vandag waar ons nou is. Het jy geweet, dat van die grondlegging van die wêreld af, het God geweet, ons gaan hieroor praat in 2020. God is amazing. Hy's 'n awesome God. En ons eer hom daarvoor. Mense, baie dankie. Frik en Amelia by Koninkryk Heerskappy, dit was wonderlik om jou te praat oor die hekke van Dan, wat nie verstaan in die boek Openbaring nie, en hy is vervang met Manasse as gevolg van afgodery. Kom ons kom weg van afgodery. Dit wat God nie behaag nie, kom ons stop daarmee, ons maak die hekke toe, en ons vra vir Vader om die engele die opdrag te gee, om daai hekke te bewaak. Mense, baie dankie, Frik en Amelia, ons groet jou van die studios van Menorah Tabernakel, dit was lekker om saam met jou te kuier. Shalom. Bye-bye.